Shalom. Vandag is opstandingssondag, Paaszondag. Die dag wat alles verander het. Maar laat ons eerlik wees, laat ons eerlik begin. Die eerste mense by die leë graf het nie gejubel nie. Hulle het geween. Maria Magdalena staan by die graf en ween. En deur haar trane sien sy nie wie voor haar staan nie. Sy dink, dis dalk die tuinier. En dan net een woord. Maria. Hy noem haar naam. En sy ken hom dadelik. Dit is die hart van die opstanding. Nie 'n teologiese argument nie. Nie 'n bewys vir die skeptikus nie. Net 'n naam. 'n naam geroep deur iemand wat jou ken. Beter is wat jy jouself ken. Richard Rohr skryf iets wat die opstanding vir my oopgemaak het. Ek wil jou begrip van die opstanding vergroot. Van een keer wonderwerk in die lewe van Jesus, na 'n patroon van skepping wat altyd daar was. Opstanding en vernuwing is die universele patroon van alles. Lente, genesing, vergifnis, tweede kanse. As die gees in materie gewoon het teenwoordig was van die begin af, dan is opstanding glad nie vir ons verbasend nie. Is die logiese gevolgtrekking van inkarnasie. Borg herinner ons dat die opstanding vir die eerste keer Christene as 'n politieke verklaring dalk getref het of gebruik is. Dat die opstanding vir die eerste Christene 'n politieke verklaring was. God sê ja vir Jesus en daardeur nee vir die magte wat hom doodgemaak het. Die ryk van die Romeine het gedink, hulle het dalk die laaste woord. Maar die leë graf sê, hulle het nie. Die kragte van dood, dominansie, vrees. Hulle het nie die laaste woord nie. Denise Ackerman skryf oor hoop as 'n bepaaldheid, 'n toestand, nie 'n gevoel nie, maar 'n keuse. En sy leer ons dat die opstanding nie beteken dat die lyding nie werklik was nie. Dit beteken dat die lyding nie die finale werklikheid is nie. Dit beteken dat die lyding nie die finale werklikheid is nie. Die wonde van Jesus verdwyn nie na die opstanding. Thomas sien dit, steek sy vingers daarin. Die opgestane Christus dra steeds die littekens. Dit is die troos van Paaszondag vir almal wat wonde dra. Jou littekens word nie uitgewis nie. Hulle word getransformeer. Niks wat
werklik goed is, gaan vir altyd sterf nie, kan vir altyd sterf nie. Sit met hierdie een sin vandag. Die patroon van transformasie is altyd dood getransformeer, nie dood vermy nie. En vra jouself, waar in my lewe sien ek reeds die tekens van opstanding? Waar in my lewe sien ek reeds die tekens van opstanding? Hy het opgestaan en hy noem jou naam. Haal weer lekker diep asem. En dra hierdie waarheid saam met jou in hierdie dag. Shalom.